Goeiemôre, dit is Dinsdag die 28ste Oktober. Vanoggend is ons by die tweede van ons 5 goed wat ons vas staan in die Reformatie, van ons 5 solas, sola fidei, geloof alleen. Ons lees weer Efesiërs 2, hier vers 8 en vers 9. Want uit genade is julle verlos, deur geloof. En juis dit kom nie uit julle self nie, dit is die gawe van God. Dit kom nie uit eie werke nie. Ons word gered deur Christus, deur die genade wat ons in Christus ontvang. En dit word ons in deur ons geloof. God gee vir ons hierdie genade. Christus het aan die kruis gesterf vir mense. En die manier hoe mense dit kan vat, hulle eie maak, is nie deur dit te verdien met 'n klomp goeie dade nie. Nee, deur te glo. Deur te sê, God, ek aanvaar. Deur bloot te sê, asseblief, dankie, hierdie genade, hierdie gawe het ek nodig. Ja, Paulus maak het baie duidelik in vers 9, dit kom nie uit eie werke nie. Geloof is nie 'n werk nie, dis 'n asseblief sê, dis 'n dankie sê, dis 'n vat van dit wat God aanbied vir ons as mense. En selfs hierdie geloof word later beskryf as 'n gawe van God. Deur die krag van die Gees kan ons hierdie oorgawe maak en sê, ja, asseblief, ek het dit nodig. Ek kan nie uit my eie nie. Here, red my. Ons is gered deur ons geloof alleen. Nie deur ons wonderlike dade nie, nie deur 10 stappe wat ons doen om gered te word nie, nie deur in 'n spesifieke kerk of met sekere soort water gedoop te word of by 'n spesifieke dominee of pastoor of priester of paus te wees nie, nee. Dis deur genade, deur Christus, en ons vat dit deur te glo. Mag God jou geloof versterk. Mag God jou daarin herinner dat jou geloofsekerheid in hom lê, nie in jouself nie. Dankie Here, dat ons in U kan glo. Dat ons bloot deur geloof hierdie gawe van Christus, hierdie genade kan vat en sê, asseblief, ons het dit nodig, ons kan nie self nie. Dat ons daardeur sê, dankie Here vir U liefde en vir wat U vir ons doen. Mag ons dit altyd onthou, dat ons geloof nie 'n prestasie is nie. Here, dat ons geloof nie werke is nie, maar dat ons geloof 'n oorgawe is tot U. Here, dat dit ons inlei tot 'n verhouding met 'n lewende God, waar ons vir U sê, Abba, ons Vader. Here, dis nie net 'n ja, asseblief, en dan stap ons weg en praat nooit weer nie. Nee, dis 'n nuwe lewe saam met U. Werk deur die Gees in ons, dat ons saam met U leef, by U leef. Dankie dat ons ons nood en ons vrese voor U kan plaas, vir hulle wat in hospitale is, bid ek vanoggend, vir genesing, dat hulle vinnig tuis sal wees. Here, vir hulle wat by die huis siek is, dat U vir hulle ook sal aanraak. Gee vir elkeen wat hoop nodig het, nuwe hoop, wysheid, krag. In Jesus Christus se naam. Amen.